Wat is die doop nie? Wat is die doop nie? Die doop is nie 'n magic potion nie, né? Jy gaan hom nie oor jou smeer en nou all of a sudden is ek volmaak nie. Die doop is die begin waar jy begin om nader na Jesus toe te lewe. Jy daar in Handelinge 2 vers 37 toe ek wil daar begin lees. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref. Met ander woorde, wat Petrus hier gedoen het, is hy het die hele storie vir die Israeliete vertel, vir die Jode vertel, van hoe hulle Jesus Christus gekruisig het, hoe hulle hom verloon het. En dit is wat ons elke dag doen met ons Vader. Ons verloon hom elke dag van ons lewens as ons nie sy wil nie. So ons verloon hom elke dag. En toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê: "Wat moet ons doen, broeders?" En Petrus sê vir hulle: "Bekeer julle en laat julle elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergifnis van sondes." Met ander woorde, jy neem Jesus aan as saligmaker en verlosser, wat ek net vir jou verduidelik het. Hy kom leef in jou hart en die oomblik wat hy in jou hart leef, ontvang jy God se Gees en hy leef saam met hom in jou hart. Daai oomblik is jy sondevry. Want daai oomblik wis God al jou sondes uit jou lewe uit. Die oomblik as jy sê ek neem Jesus aan, al jou sondes is uit. En dan sê hy hierso: "En julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang." Nou luister mooi wat hy hierso sê. Julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Met ander woorde, die krag van die Heilige Gees. Daai krag waarmee jy mense kan bid vir mense en hulle word genees. Daai krag wat jy het in jou om vir mense te bid en hulle word bevry van demoniese magte. Daai krag wat jy nou het, is God se krag, is die gawe van die Heilige Gees. Met ander woorde, jy begin soos Jesus te lewe. Kort hierna, jy wandel met Jesus, kry jy die doping in die Heilige Gees. Dis iets anders. Die doping in die Heilige Gees is wanneer jy begin praat in tale praat en daardie klas van goed is. Jy lewe, jy wandel in God se teenwoordigheid. En dan sê hulle, want hierdie belofte kom julle toe en julle kinders en almal wat daar ver is. Almal wat daar ver is. Met ander woorde, julle kinders, daarvan wat hy dit gesê het vir hulle. Almal wat daar ver is in alle ewigheid kom hierdie belofte toe. Die oomblik as jy bekeer, ontvang jy Jesus. Klap, het hy gedaan. En jou sondes is weg. Witter as wit. Haai. Vanessa, neem jy Jesus aan as jou saligmaker en verlosser? Ja, Nooi jy hom in jou hart in? Ek doen, ja. Bid agter my. Vader Here, Vader Here, ek erken dat ek 'n sondaar is ek erken dat ek 'n sondaar is en dat ek Jesus in my hart innooi. En dat ek Jesus in my hart innooi. Heilige Gees, Heilige Gees, werk deur my, werk deur my, lei my lei my in Jesus naam. In Jesus naam. Amen. Ons ontvang die Gees van God. Daai Gees van God wat niemand sonder kan ontvang. Want die Bybel sê met handoplegging na bekering ontvang jy die Gees. Ek het nie probleme nie, né? Jou agteroor in die water insit. Ja. Ja. Maar ek wil hê jy moet met jou twee hande hier. Vashou. Ek gaan jou so hou vas dat jy nou nie water in jou So mond. Janie het gevra hoekom druk oom my mond toe. Want anders te gaan jy al hierdie water inasem, insluk, né? Alright. Vanessa, met jou eie oortuiging het jy Jesus aangeneem. Met jou eie oortuiging doop ek jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Ooh, dankie. Amen. Gees. Ooh, die hemel juig, die hemel jubel, hè? Dankie. Want het was nie meer so koud nie. Ek het dit al gewoond. Ek is in die winter gedoop, né? 5:00 in die môre in Bambi daar by Belfast by Machadodorp. Is ek gedoop 5:00 in die oggend in die winter. Dankie, oom. Daar's hy. Nou begin jou wandel. Nou begin daardie groot stap, né?